Goeiedag, ek hoop het gaan goed met jou, ek hoop jy is veilig, ek hoop jy is gezond vooral, en ek hoop jy is warm in hierdie baie koue winterweek hier in Stellenbosch. Dit is baie uitdagende tye vir ons dorp, vir ons land, vir die wereld inderdaad, en het is al bykie van een cliché, maar ek beleef het as baie uitdagend en ek is seker baie van julle ook, en ek hoop regtig dat jy in hierdie tyd het regkry om kop te hou en moed te hou, en dat jy ondersteuning het. Om ondersteuning te bied, was ons plan deels om ons eredienste weer af te skop in die week wat voorlee. Ons was baie opgewonde toe president Ramaphosa verlede sonderdag aan weer die groen lig gee dat ons as 'n gemeente by mekaar kan kom. Alles het net 50 van ons, was ons opgewonde daar oor om mekaar weer te sien en ons het dit begin communiceren en ook begin plannen maak om binnen die protocol weer saam te kom. Maar inligting wat ons die laatste paar dae bekom het, het die gemeenteraad gisteraand gedwing om hierdie besluit te heroorweeg en nou communiceer ons weer aan jou dat ons nie eers komende sondag ons eredienste weer gaan oopmaak nie. Die inligting waarna ek verwys het te doen met die infeksiegetalle in Stellenbosch spesifiek. Die indruk wat ons allemaal het is dat die infeksiegetalle in die land besig is om af te neem. Dit is dalk die geval in Gauteng, maar het lyk asof die ander provinsies en vooral die Wes-Kaap se derde golf piek ons bietjie later tref as Gauteng. En Stellenbosch spesifiek is bietjie in die moeilikheid. Ek gaan vir jou 'n paar grafieke wys. Ek voel so bietjie soos 'n weerman as ek dit doen. Maar hier is baie belangriker as die weer. As ons kyk na hierdie grafieke van Stellenbosch spesifiek, sal jy sien dat daar op die 2de Julie maar 7 aktiewe gevalle was in Stellenbosch. Net so bietjie meer as 'n week later op die 11de Julie 28 gevalle, wat nog baie hanteerbaar is. Maar dan, so amper 10 dae later, spring die getal na 406. En een week na dit, en dit bring ons by vandag, is ons op 786 actieve gevalle. Met die gevolg dat die kurwe van die infeksiegetalle regtig exponentieel groei. En dit is een baie kommerwekkende tendens in Stellenbosch spesifiek, soveel so dat die departement van onderwijs allemaal versoek in Stellenbosch om regtig hierdie inligting te deel in die dorp in kennis te stel, dat die hospitale vol is, die intensieve eenhede is vol, die medische dienste het hulle kapasiteit bereik. En met hierdie inligting tot ons beskikking het die raad besluit dat ons nie van die gemeentese kant af enige initiatieve moet neem wat die risiko vir verdere infeksies enigszins verhoog nie. Ons voel ons het die verantwoordelikheid teenoor mekaar en ook teenoor die dorp. En daarom gaan ons vir nou nie die eredienste oopmaak nie. Ons aanlyn dienste gaan voort soos gewoonlik. Ons sal na die lang naweek in Augustus weer die situasie evalueer en weer verder met julle kommunikeer. In 'n poging om daarom so 'n bietjie uit te kom en die isolasie te breek en mekaar te sien, het ons dit wel goed gedink om saam te stap op Sondag. Is 'n veilige manier om by mekaar te wees, is natuurlijk nie vir allemaal toeganklik nie, ons besef dit, maar vir die wat kan, wil ons jou nooi om saam te kom stap, saam te gesels, en daarop so 'n bietjie van 'n koneksie met mekaar te bewerk. Ons wil elke sondag op 'n ander plek stap, hierdie week stap ons by die Bethlehem plaas, daar in Kylemore, as hy nog jaar was nie, is een van die mooiste plek om te loop. Het is regtig uitsonderlik mooi daar, is bekend vir sy fietsryroutes, en dalk is jy onder die indruk dat mens moet betaal, want jy betaal wel om al fiets te ry, maar stap daar is gratis. So ons gaan 10 jaar daar by mekaar kom, is lekker baie parkering, op die kaart sal jylle sien, is glad nie moeilik om te kry nie, jy vat net die afrit in Kylemore in, en hou net die hele tyd links, en totdat jy kom by die hek van jou Bethlehem plaas, en jy sal die gebouw en die parkering sommer daar sien. Bring jou eie koffie saam, ons wil ook nie koffie maak of bedien nie, want dit voeg ook die risiko. Bring iets om te drink en kry mekaar 10 jaar daar en hooplik kan ons daarom mekaar sien en daarom so'n bietjie met mekaar koneksie bou. Ons gaan elke week vir julle kommunikeer waar ons die volgende week gaan stap. Ons wil steeds vir jou vra om met ons kontak te maak as jy behoefte het aan ondersteuning. Ons weet, hierdie is regtig nie maklike tye nie. Ons is geweldig teleurgesteld oor die feit dat ons dienste en ons byeenkomste en alles wat ons beplan het vir hierdie kwartaal moet uitstel. Ons mis die saamwees, ons mis die saam aanbid en die liefde en die omgee wat gedeel word wanneer ons saam is. Die saam reflekteer op die wêreld om ons en waar God betrokke is.
Maar hopelijk kan ons het steeds op zo'n manier doen, dat ons hierdie connectie met mekaar en met God groei, en dat ons vooral die hoop in ons levendig hou, want dit is uitdagende tye. Doe dus asseblief moeite met mense wat jy weet, geïsoleerd is of zwaar trek, dis hier waar ons mekaar regtig nodig het. Ons communiceer deurlopend hoe ons dink oor saamkom en bijeenkom. Van nou sien ons mekaar aanlyn en hopelijk dalk Sondag by Kylemore. Mag jy weer eens veilig wees en gezond en geseend. Dankie.